Goeiemôre, my naam is Willem Smalberger. Ek is die beheergoederbemarker van ons produkte by Smith Power Equipment. Smith Power Equipment is 'n groot maatskappy, 'n standvastige maatskappy wat op verskillende produkte spesialiseer. Ons spesialiseer in ons Kubota trekkers, ons Deutz-Fahr trekkers, dan het ons golfkarre, ons RTV's, Polaris, Lely wat ons doen en dan verskeie implemente wat ons ook doen van Kubota. Meer spesifiek vandag wil ek oor ons Deutz-Fahr reeks kom praat, trekkers van ons klein perdekrag trekkertjies van 45 perdekrag trekkertjies tot en met ons groot ons 340 perdekrag. Om meer in detail in te gaan op ons klein trekkertjies, soos jy hier kan sien, het ons 3045 is 'n 3 silinder en hy's 45 perdekrag. Hy is hidroliese liftkapasiteit op die trekker is 1.5 ton, 1500 kg. Shuttle radkas wat in elke rad het hy basies 'n high low range met sy ratte in die wat hy het, kragstuur, hidroliese pompe wat hy het en so ook beweeg ons na ons dan na ons 60 perdekrag trekkertjies, soos jy daar aan die ander kant sal sien, so 60 4 silinder wat na 4 silinder turbocharged engine toe beweeg met die gewone dieselpomp. En dan gaan ons na ons 80 perdekrag trekkertjie toe, soos jy net hier langs ons sal sien. Dis baie populêre trekkers, regtig. Ons kry baie goeie terugvoering op ons trekkers. Hulle doen baie goed in die veld en prysgewys ook. Ons pryse is baie kompeterend. As ons hier na ons agterkant toe kan beweeg, na ons groter trekkers toe. Dat gaan ons na ons 6 silinder trekkers toe. Dis van 105 tot en met ons 340 perdekrag trekkers. Wat ons 5 reeks baie ons basies ons agrofarms baie bekend maak, is met die spesiale sales points, as ek dit so kan noem, op die trekkers. Die trekker basies wet clutch, forward reverser wat hy het met power shuttle, radkaste wat hulle in het en dan ook basies wat die trekkers nog meer uniek maak. Hy het 'n go, 'n ry stop go button wat hy het vir argumentsonthaalwe vir balwerk wat jy net die go stop aktiveer en soos wat jy die balwerk doen of enige voermengwerk doen, het jy nie nodig om die koppelaar in te trap nie, wat jy op daai hoë RPM net die clutch, die briek intrap, nie die clutch nie, die briek intrap. Trekker kom tot stilstaan, doen sy werk, stop jy en basies jy maak bind die bal en die bal word uitgegooi en jy los weer die briek en die trekker beweeg vorentoe. So jy het glad nie jou koppelaar nodig nie. Mense, die Deutz-Fahr trekkers is nou hier om te bly met Smith Power wat die invoerders is, die handelaarskap gevat het van die klein trekkertjies tot die groters. Deutz-Fahr is nou hier om te bly. Daar word nie meer handelaars rondgegooi nie. Ons is hier om te bly en om ons boere te diens met nasorgdienste. Ons is hier vir enige trekker, soos jy kan sê, van ons 45 perdekrag tot en met ons 340 perdekrag trekker. Kom sien ons gereeds, kom praat met ons. Ons het handelaars. Ek self, skakel my en ons span. Skakel ons vir meer inligting. U kan na ons webwerf toe gaan en meer inligting ook daar bekom.